Otherwise, all of this would have just been such a waste. I can't promise anything to anyone right now, Vanessa. Moet my net nie in geel sit nie. Dit laat my melaats lyk. En onthou enigiets sinteties teen my vel gee my uitslag. Ilse Klink was 8 jaar Vanessa Boysens in Isidingo en daarna in 2009 was sy Natasha in Sewende Laan. Vandag kuier ons saam met haar by die Taba Eco Hotel. Dit is in die 680 hektaar Klipriviersberg Natuurreservaat in suidelike Johannesburg naby Soweto. En toe Ilse en Melinda hoor daar is baba leeuwkies, moes alles anders eers wag. Kyk net hoe mooi is dit. Sê hallo. Hallo, liefie. Wat is sy naam? Hierdie enetjie sy naam is Becky. Sy is 'n wyfie en daai enetjie is 'n mannetjie en sy naam is Lucky Leo. Hy het sy naam gekry van sy ma en pa is twee bruin leeu's. So hy is ons eerste wit welpie wat dan gebore is uit twee bruin ma en pa's. En dis hoe hy sy naam gekry het, nou Lucky Leo, want hy is toe nou spierwit en sy boeties is al twee bruin, ja. En hoe oud is hulle ongeveer? Hierdie dogtertjie, sy is nou tussen 6 en 7 weke en daai netjie is tussen 5 en 6 weke. Gelukkig is die ma nie hier in die omtrek nie, anders sou ons nou nie so rustig kon sit met hierdie tweeetjies nie. Maar jy sê ook maar net so beskermend oor jou twee kinders. Ja, mens moet wees, jy weet. Wel, ek het nie twee kleintjies nie, ek het 'n groot en 'n kleintjie. En waar kry jy tyd vir alles in jou skedule? Jou kinders, jou loopbaan en dan nou nog lekker oomblikke soos die. Ag, 'n mens moet maar tyd maak, hoor. Dit is die belangrike goed in die lewe. Kinders is belangrik en jy moet tyd maak. En 'n mens moet ook 'n bietjie geldjies verdien, so. Jy doen wat jy moet. Ilse se dogter is 20 en seun 8. Die hoofdoel van die sentrum is om leeu's te beskerm deur besoekers meer oor hulle te leer. Op pad na die hotelrestaurant vertel Ilse sy is in die Kaap gebore, maar het na skool Gauteng toe getrek. Melinda het haar gevra om foto's saam te bring uit haar grootwordjare. 7 jaar oud, grade 1. Dis te koslik die foto. En dis dan nou waar dit nou eintlik alles begin het. Jy het toe daarvan af gegaan en drama gaan swat. Ja, dis reg. Ek het by die Universiteit van Pretoria drama geswat. En hier's 'n paar kiekies toe ek in my 3de jaar was. En van teater af het jy dadelik in die TV-industrie ingespring. Dit het eintlik nadat ek weg is by Soekhofs. In 1996 het ek my eerste televisieproduksie gedoen. Dit was Tussen Duivels. Dit lyk nogal wild. Dit was 'n wonderlike produksie. Ja. En was dit 'n groot aanpassing vir jou gewees om van teater af na TV toe te gaan? Dit was nie baie maklik nie, want ons het nie baie opleiding gehad in televisie nie. You know, ek was nog nooit voor 'n kamera voor Tussen Duivels nie. So op die eerste dag onthou ek, het hulle vir ons 'n scene gegee wat omtrent 7 bladsye lank was. Dit was my eerste scene. So ons was nogal in die diepkant ingegooi. Ek moet weet wat nou van Rette stuk 6. Gaan ek en sy die placement aan of wat? Jy dink nog aan sulke goede. Dammit, ek kan nie net sit hier. Ek kan nie net niks doen nie. Hier in die Klipriviersberg Natuurreservaat kan jy fietsry of enige van die 9 staproetes aanpak. Melinda en Ilse het al geselsend presies dit gedoen. Ilse, sal jy sê dat die pad na jou sukses maklik was of het dit ook maar sy uitdagings gehad? Wel, ek dink vroeër jare as 'n mens nou baie positief en entoesiasties is en dan gaan dit makliker want jy het jou drome wanneer jy werk, jy weet. En later jare as mense jou ken, is dit seker 'n bietjie makliker, maar soos jy weet, die werk is nie altyd stabiel nie. So, daar is nogal uitdagings. Met al die verskillende rolle wat jy moet vertolk, hoe kom jy in karakter in? Gewoonlik kry jy mense breakdown van die skrywers af, jy weet, en dan vat jy net die elemente wat jy wil gebruik om jou karakter te bou. Dit is eintlik makliker as wat 'n mens dink. En die moeilikste tonele wat jy al moes vertolk het? Wel, ek moet sê liefdestonele is altyd die swaarste om te doen. Want 'n mens moet allerhande dinge aanvang met iemand wat jy nie ken nie. En as jy nou geheim moet verklap, wie sê jy sê so die lekkerste in die industrie? I don't kiss and tell. Nou vir geskiedenis. In hierdie area het Tswana mense gewoon vanaf die 1400s. Hulle het krale gebou, eers in die vorm van 'n gebakte eier met 'n vee in die middel en later steeds met die vee in die middel in blomvorm. Dan het die Tswanas natuurlik ook plante vir medisyne ingespan.
So mama Linda, jy trek ons nou een of ander tyd. Nou, hierdie plant se naam is skoonma se tong. Oh, ek moet sê my skoonma se tong is daarmee so skerp nie. Hoe kan hulle die plant dit? Wat hulle basies gedoen het met dit is hulle het gebruik vir tee of hulle het 'n brousel gemaak en dit is baie sterk antioksidante. En dit het ook dit was een van die grootste goed wat gehelp het met oorpyn en tandpyn. Gee jou skoonma vir jou tandpyn of oorpyn? Term nie. Die Tswana mense stam van die groter Sotho groep af. Hulle het in die 14de eeuw oor die Limpopo rivier na die suide getrek. Vandag is daar so wat 2 miljoen Tswanas in Suid-Afrika. Julle wonder seker hoe weet ons dat dit regtig die Tswana mense is. Nou, hulle het kunswerke gehad met die naam Moloko. So dit is basies die kunswerke wat ons gekry het op die plaas en dis ons weer is die Tswana mense. Dis pragtig. Kyk hierdie fyne handewerk daarin, dis ongelooflik. Mm. Hoe het jy seker gemaak jou beroep bly tydloos? Wel, in hierdie bedryf moet 'n mens al jou talente gebruik. En dis hoe 'n mens longevity kan kry uit jou loopbaan uit. As jy kan skryf, as jy skryftalent het, gebruik dit, jy weet. As jy kan dans, gebruik dit. Ek sing byvoorbeeld en dit het my nogal aan die gang gehou. En jy is een van die vroue in die bedryf met vele talente. Baie dankie. Jy het dan nou ook 'n Avanti-toekenning gewen vir jou rol in Isidingu. Sal jy dit as een van jou groot hoogtepunte in jou loopbaan beskou? Ek sal definitief. Dit was 'n groot leerskool. Ek het met wonderlike akteurs gewerk en dit was nogal 'n hoogtepunt. En daar was natuurlik Chicago, wat ek in 2005 en 2008 gedoen het. En dit was my eerste internasionale muziekblyspel. En dit was nogal een van my gunsteling ook. Op die oomblik werk Ilse en Kate Normington aan 'n stuk wat in Junie by die Theatre on the Square in Johannesburg gaan speel. Sy was ook al saam met Amanda Strydom, Gloria Bosman, Elsabie Zietsman en Kat Glass op die verhoog. Dus moes ons hoor hoe klink Ilse klink en sommer uitvind of Melinda kan sing. My eyes light up when you call my name. You know how to treat me right. You give me fever. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning. Wat dink julle van die tweetjie se duet? Laat weet ons op sosiale media.